Die tweede ding, hoe maak ek 'n einde aan verskoningsmaak is, ek aanvaar verantwoordelikheid. Ek aanvaar verantwoordelikheid vir my lewe. Galasië 6 vers 5 is dieselfde gedeelte. Elkeen sal rekenskap moet gee oor wat hy gedoen het. So met ander woorde, denk jylle verskoningsmaak is iets wat jy doen? Die antwoord is ja hoor. As jy nou gewonder, is dit 'n tricky question daar. Nee, dit is so. Ek en jy gaan vir alles wat ons gedoen het, as gelowiges ook, verantwoording moet doen vir ons lewe. Ons moet. En daarom is dit belangrik, ek moet aan verantwoordelikheid aanvaar vir wat ek het. As ek daar by my huis sit, ek sit in my kamer, ek sit by my huis, ek sit by my werk, die Here het vir my hierdie goed om my gesit, en ek is verantwoordelik daarvoor. Ek kan nie my hande in die lug gooi en sê, ah wel, ek kan niks hiermee doen nie. En hoe vroeër ek verantwoordelikheid aanvaar, hoe beter, nou wil ek gou kyk, wie is onder 18 en is hier so, staan net gou op, ek wil net gou sien, wie is jonger as 18 in die kerk hier nou, staan op, daar is ene, dis jy Roan, dis jy, oh, wow, ok, ek is verbaas, ek het nie geweet dat gaan so baie wees nie, wow, dis indrukwekkend, ok, sê julle nou saam met my, hoe vroeër, julle moet dit nou sê, hoe vroeër, ok, so 1, 2, 3, hoe vroeër, ok, kom ons doen dit weer, hoe vroeër, ok, jylle kan sit, geef hulle lekker aan die klap, wow, is lekker om so baie jong mense te sien, so, ek het baie gewonder oor hierdie gedeelte van die preek, want het gaan een paar minute vat, maar ek dink ek wil het met jou deel, want wat het die Here vir my gegee, en daar is een sekere hoeveelheid hulpbronne, wat elke van ons gekry het in die lewe, en alles wat goed is, sê Jakobus, alle goeie gaves kom van boe, van ons perfecte hemelse vader, wat vir ons die geskenke gee. Nou, Jesus sê, Matteus 25 vers 14 tot 15, en ek glo hierdie gaan oor die hulpbronne wat die Here vir ons gegee het, dit gaan nie oor een enkele ding nie, dit gaan oor die pakkie wat die Here vir ons gegee het. Sê Jesus, verder gaan het soos met 'n man wat op reis wou gaan, hy het sy slawe by mekaar geroep en sy besittings aan hulle toevertrou. Wat weet ons sou hierdie man later doen? Hy sou terugkom. Wie is hierdie man in hierdie verhaal? Jesus, so wat Jesus besig om te vertel is, luister, ek gaan weggaan, julle is my kinders, wie van julle vanoggend hier sê, ek is lief vir die Here Jesus, steek op die hande, wie van julle sê, ek is gered, sê 'n bietjie amen, ok, so daai mense is hierdie mense wat nou hulle hande opgesteek het, julle is die mense wat hierdie Heer kom na julle toe, en hy sê, hy gee vir julle, wie se besittings is dit? Dis syne, hy gee dit vir my en jou, en hy sê, julle moet dit nou bestuur terwyl ek weg is, want ek gaan, terugkom, hou dit in gedagte. Vir een het hy 5 goue muntstukke gegee, vir ander een 2, vir ander een 3 en 1, en het aan elkeen volgens hulle bekwaamheid vir hulle gegee. So hier is 'n paar afleidings wat ons moet maak. Ons het nie eweveel gekry nie. En jy is nie beter as ek, omdat jy meer gekry het nie, jy is het op 'n ander manier bekwaam. Ok, jy is nie meer waardevol in die koninkryk nie, jy gaan om die waarheid te sê, vir meer verantwoordelik gehou word as jy meer het as ek. En daarom is my werk nie om myself te vergelyk met jou wat baie het, of met jou wat minder as ek het nie. Dis nie wat die punt hier is nie, dit mis die punt. Wat belangrik is, allemaal het dalk nie eweveel gekry nie, maar allemaal het iets gekry. Allemaal het iets gekry. Allemaal van ons wat hier sit, het iets ontvang van die Here. Hierdie natuurlike hulpbronne. En daar 7 basiese hulpbronne wat ek wil hê, jy moet nou van kennis neem. En jy moet dit neerskryf. Hier is die 7 hulpbronne wat allemaal van ons gekry het, in 'n sekere minder of 'n meerdere mate. En ek kan dit, voordat ek vir julle sê wat dit is, moet ons eers 'n paar goed net vir mekaar sê. Ek gaan nou vir julle sê wat die 7 is, want jy sit nou op die punt om te skryf, wat is die 7? Want die eerste ding wat jy moet weet van hierdie 7 is, dis net aan jou geleen, dit is nie joune nie. Dis aan jou geleen. Die tweede ding wat jy moet weet is, dis uitputbaar. As jy, ek en jy, dit gaan mors, dan gaan dit opraak, en dan is dit kapot, kabai en klaar. Jy gaan nie nog kry nie. Ok? Die derde ding wat ek moet verstaan is, hierdie is nie gekry vir my om grand te lyk nie. Hierdie het ek gekry, omdat ek die Here Jesus moet verheerlik daarmee. Amen? So as ek en jy hierdie goed verstaan oor hierdie volgende 7 goed wat ek vir jou gaan sê, dan kan het iets in jou, 'n liggie laat aangaan om te sê, want is gewoonlik in een van hierdie 7 areas waar ek verskonings maak, wat ek geleentlede verby gaan, of wat ek my hulpbronne vermors, of laat uitloop. Is jy reg hiervoor? Hier is die 7 basiese hulpbronne wat elkeen van ons gekry het, in 'n mindere of 'n meerdere mate. Nommer 1, almal van ons wat hier sit, het 'n sekere hoeveelheid tyd gekry hier op aarde. Almal, ek het gister 'n tannie begrawe, wat lief is vir die Here, op ek dink 66, ek is nou nie seker, ek het gister geweet, ek weet nou nie meer nie. Die jongste persoon wat ek begrawe het, was 7 jaar oud. Jongste. Ek weet nie hoeveel tyd het ek nie. Jy weet nie hoeveel tyd jy het nie. Maar almal van ons te seker hoeveel tyd gekry wat ek het
as 'n hulpbron hier op aarde. Dis nommer 1. Nommer 2 is, almal van ons het 'n sekere hoeveelheid talente gekry. Talente is dan natuurlike ingeboude. Jy hoef nie 'n kind van die Here te wees om dit te hê nie. Almal van ons het, maar daar's ook gawes. Dis wat ek kry as ek die Here Jesus aanneem en ek ontvang die Heilige Gees, het ek geestelike gawes wat ek moet gebruik in die koninkryk. Dis nommer 2. Nommer 3 is, almal van ons het 'n sekere hoeveelheid toegang gekry tot finansies. Met ander woorde, die Here het sekere goed oor jou pad gestuur. Jy gaan 'n sekere hoeveelheid geld kry in jou lewe wat jy moet bestuur en onthou, dit behoort nie aan jou nie. Nou styf vas aan daai beursie, nê? Maar dit behoort nie aan jou nie, dis net aan jou geleen. Nommer volgende, koneksies. Nou dis nie die regte woord nie. Ek sukkel om 'n mooi Afrikaanse woord. Jou kontak, Dankie Cornel. Kontakte, skrap koneksies, maak dit kontakte. Almal van ons het sekere, nou van hulle is familie, van hulle is vriende, van hulle is jou gesin, maar ander is kontakte wat die Here oor jou pad stuur vir 'n sekere doel. Hy stuur iemand oor jou pad vir 'n seisoen om jou by iemand anders uit te kry vir sy koninkryk. En daai is 'n natuurlike hulpbron wat ek en jy het, wat ons moet gebruik in die koninkryk. En ons moenie verby dit kyk nie. Nou, hierdie is eintlik 'n reeks wat ek nou met julle deur hardloop, want elkeen van hierdie het eintlik so baie om oor te praat, maar kan nie nou daar praat nie. 'N Belangrike een is jou gesondheid. En dis een wat ons soveel verskoning maak. Ek gaan nie dokter toe nie, ek gaan nie dokter nie, drink nie my pille nie, of ek gaan nie gym toe nie, ach, ek is jammer Hardes, kyk sommer dadelijk op toe, ek sê ek gaan nie gym toe nie, dit is my verskoning. Elke oukie het sy foutjie, maar nie my oordeel nie, maak ek verskoning. Okay, so, my gezondheid is iets wat uitputbaar is, en as ek het nie oppas nie, gaan ek dit verloor. Ek lees 'n vers in Spreuke, so mooi vers, ek dink ons het laas week in die preek gesê, maar die vers sê, weet, iemand wat aanhou kwaad doen, vraag, wil jy voor jou tyd doodgaan? Hierdie vers is hiervan toepassing. Nommer 6 is jou geleerdheid. Nie almal is ewe begaafd, akademies, om te kan leer nie. Een paar van julle is hoogs begaafd en julle het ver geleer en julle gaan nog baie leer en doktersgrade op doktersgrade kry. Ons is so bly vir julle akademikuste hier tussen ons wonderlike mense en ons het julle nodig, want anders is die rest van ons regtig dom gewees, ons moet ons kinders na julle toe stuur. Maar jou geleerdheid is 'n bron. En dan nommer 7 is, wanneer al hierdie goeders op 'n manier saamkom, kry almal van ons sekere hoeveelheid geleenthede. En ek moet verantwoording aanvaar daarvoor. En die mooi ding wat die Here vir Moses vra, toe Moses toe om Egipte te stuur, sê, maar Here, wat gaan ek doen? Hoe gaan ek vir die mense bewys ek is wie U sê ek is? En die Here vra vir hom wat? Wat is in jou hand? Die Here hou nie vir jou verantwoordelik vir wat hy vir my gegee het nie. Hy roep hulle een vir een in. Wat het jy met die 5 gedoen? Wat het jy met die 3 gedoen? Wat het jy met die 1 gedoen? En daarom moet ek en jy verstaan, al hierdie goeders, hierdie bronne wat die Here vir ons gegee het, het hy vir ons geleen om hom te verheerlik daarmee, om Jesus daarmee bekend te maak. Wat is vanoggend in jou hand? Wat is in jou hand? Maak die beste daarvan.